Vandaag gaan ek net een kort videoetjie maak om vir julle te wys hoe ek my grimering doen. Baie mense het vir my al gevra, kan ek nie sê ietsie doen nie? En so, ek gaan net vir julle wys hierdie grimering wat ek nou aan het. Hoe doen ek dit? Dit is wat ek maar elke keer doen as ek 'n programmetjie sal maak, is dit hoe ek my grimering sal aansit. En ek het gedink ek gaan dit gou-gou vanoggend, ek vergeet elke keer om dit te doen en vanoggend toe dink ek, okay, kom ek probeer gou 'n programmetjie daarvan maak. Ek wil gou-gou net vir julle wys wat so goed gebruik ek. Nou, ek weet nie hoekom nie, maar ek het net gedink om vir julle dit te vertel. Ek weet nie hoekom nie. Maar as ek 'n program opneem, nê? Moenie vir my vra hoekom ek dit doen nie. Ek verstaan dit nie, maar ek kan nie begin om enige program te maak sonder om vir my parfum aan te sit nie. Dit is so stupid want jy ruik dit nie eers nie. Ag, hierdie is 'n lekker spook awesome reuk parfum en ek is mal oor so soet parfum reuk. So ja, so ek begin elke keer deur eers my parfum aan te sit, believe it or not. Ek het gedink ek kan dalk vir julle wys. Hierdie borsel is die borsel waarmee ek my hare blaas. Is 'n lekker groot borsel en hy werk net baie lekker. Nou, jy kry hierdie borsels oral te koop by Clicks, by enige apteek. En ek moet sê, ek hou nogal van hom omdat hy so groot is en hy blaas net vir my baie lekker as ek my hare nou sou uitblaas, nê. Nee? En dan kan ek ook dalk net gou-gou vir julle vertel, soos ek sal baie keer by die kerk kom en sal mense vir my sê, "O, het jy weer jou hare gaan highlight?" En sê ek, "Nee." Maar dan lyk my hare anders want ek doen twee goed met my hare, okay? Omdat my hare blond is, die meeste van julle weet blonde hare kan baie geel raak of so, nê? Nee. Nou wat ek doen is, ek spoel my hare of in Jensen Violet of in hierdie mixture wat ek maak wat ek gou vir julle van vertel. Nou ek koop baie keer die duur per shampoo, nê? Nee. En ek het al Hanson gekoop en ek het al Clicksin gekoop wat ek hou baie van die een wat jy by Clicks kry. En dit is regtig baie lekker om eerder daai shampoo of so te gebruik, maar dit is verskriklik duur, nê? Nee? En ek het twee tienerdogters wat ook blonde hare het en hulle hare is lank. So as hulle daai duur per shampoo of conditioner is wat hulle hare het, dan hou daai botteltjie my letterlik 'n week. So wat ek doen is, ek koop my conditioner, nê? Nee? Dan sal ek hierdie hele bottel conditioner vat, nê? Nee? En ek sal 'n paar druppels Jensen Violet. Nou, die rede hoekom ek sê 'n paar druppels is dis vir my baie moeilik om vir julle te sê presies hoeveel, want jy moet dit maar half toets op jou hare, nê, en kyk wanneer is hy die conditioner moet net 'n persskynsel hê. Nou hierdie is baie sterk en ek beloof julle hierdie botteltjie is al seker al 'n jaar oud, as dit nie ouer is nie, en hy trek nou weer hier. So jy gebruik ongelooflik min van hierdie Jensen Violet, nê? Dit is letterlik net druppeltjies. Nou, in die begin het ek dit eers in my wasbak twee druppeltjies gegooi en dan met 'n bekertjie my hare afgespoel nadat ek dit gewas het, nê. Nou het ek bietjie slimmer geraak. Ek vat my conditioner en ek gooi 'n paar druppels binne my conditioner. Meng dit, skud dit tot ek sien dit is 'n perserige, ligperserige kleur. Okay, dan as ek my hare klaar gewas het, dan sit ek die conditioner vinnig op. As jy dit te donker maak, nê, dan gaan jou hare 'n gryserige perskynsel hê. Maar moenie skrik nie, dit sal binne 2 wasse is alles weer uitgewas. Okay. Maar gooi dan net eerder nog conditioner by want jy wil nie regtig hierdie pers hare hê nie, okay? Maar wat ek ook doen. En ek doen dit of alleen of saam, nê, is ek vat hierdie shampoo. Nou, Shani, my sussie het een keer vir Shani toe sy 21 geword het, dis ook nou al 'n bietjie rukkie terug, het sy vir haar hierdie gekoop vir haar verjaarsdag, sommer net vir die snaaksigheid daarvan. En sy wou nie haar hare pink maak nie en wat sy toe gedoen het is sy het net 'n bietjie van dit opgesit vir 'n kort rukkie, nê? En toe haar hare begin uit was, dis die ongelooflikste mooi kleur. So wat ek doen hier binne-in is hierdie botteltjie met die pink kleur, nê? Nee? Nou ek vat hierdie en ek meng dit saam met die Jensen Violet in my conditioner. Maar min, julle kan sien, ek het seker al 5 keer van hierdie gebruik. So ek gebruik regtig min van dit, nê? Nee? En dan gebeur dit.
Ek moet net nie op myself morsie nie. Ek kry so 'n pink perserige mixture, nê, in my conditioner. En dit is waarmee ek vandag weer my hare nadat ek het gewas het, het ek vinnig hierdie conditioner opgesit. En ek moet sê, vandat ek dit doen, ek sukkel nie met geel hare nie, geel oranjerige kleurblonde hare nie. En so dit is net 'n oulike tip wat ek vir mense wil gee wat blonde hare het en wat nie weet wat om met daai blonde hare te doen as hulle so geel raak nie en wat nie 'n groot budget het nie. Hierdie is 'n baie oulike idee wat jy kan doen. Ander ding wat ek op my hare altyd sit, nadat ek my hare gewas en geblaas het, vat ek letterlik een druppeltjie van hierdie, 'n druppeltjie van hierdie. Dit is soos 'n silikon. Hulle noem dit Hair Rescue. Jy kry dit by Clicks. Daar is ander make wat jy kan kry, maar dit is baie duur en hierdie enetjie werk regtig lekker. So dis Clicks se Hair Rescue. En jy sit een druppel in jou hand. Jy vryf dit lekker in jou hand in, nê? Nee, en jy trek dit net so oor jou hare en dit help dat jou hare nie te veel fris nie. So dit maak net lekker dat jou hare so amper 'n blink in het en laat die fris vat dit basies uit jou hare uit, maar moenie te veel insit nie, net een druppeltjie. Anders as jy te veel insit, dan lyk jou hare baie gaga olierig. OK, dan my grimering. My een tannie bly in Pretoria en sy het so rukkie terug 'n velspesialis gaan sien oor haar vel. En hy het vir haar aanbeveel dat sy hierdie Nivea Soft, die wit een, Nivea Soft gebruik as 'n volgroen. Nou ek wil vir julle regtig vertel, ek het baie keer, veral in die winter, dan sukkel ek ongelooflik baie met 'n droë vel. Dit voel letterlik of my vel kraak, so droog is my vel. En ek het laas jaar toe die winter nou op pad is, nê. Toe doen ek iets baie crazy en ek gaan en ek koop op my troostrekening vir my die duurste volgroen wat ek nog in my hele lewe gekoop het. Dit was R400 vir daai volgroen. En maar ek was so moedeloos want my vel was so droog en ek het gedog, luister, ek moet net een of ander goeie volgroen kry. En julle, ek beloof julle, ek het was so kwaad na die tyd want dit was letterlik geld in die water gooi. Want daai dekselse duur volgroen, nee, het niks gehelp nie. En hierdie winter het ek net elke oggend en elke aand hierdie Nivea Soft aangesit, nê. En ek kan voel my vel is 'n klein bietjie droër want dit is winter, nê. Maar nie naaste by soos ander jare of soos daai winter wat ek daai vrek duur produk gebruik het nie. So hierdie is 'n baie goeie tip wat ek vandag vir julle gee. As jy 'n volgroen soek wat nie so duur is nie en soos ek twee tienerdogters het wat saam met jou al jou volgrome en goeders gebruik, sal ek regtig hierdie aanbeveel. Jy kan gerus dit probeer. Moenie die bloue vat nie. Die blou het my gesig gebrand. Dit was te skerp, te sterk vir my gesig. Dit is die wit soft ene. OK. Dan iets baie ouliks wat ek het omdat my oë nie meer lekker kan sien nie, nê, is hierdie speeltjie wat ek lank terug by Clicks gekoop het en hy het 'n vergrootglas in hom aan die een kant of ek weet nie 'n vergroot spieël of wat ook al. So hierdie kant kan jy nou en met die plooie wat nou bygekom het so met die jare, is dit nie jou beste vriend wat dit dan betref nie. Maar as jy moet bietjie grimering hê om die oë doen, nê, is dit 'n baie oulike dingetjie om te gebruik, so 'n speeltjie. Nou, ek gaan vir julle wys hoe ek vanoggend my grimering aangesit het en ek hoop die beligting en goeters en ek het my bes probeer. Dit was vir my baie moeilik om te probeer om te grimeer en in die spieël te kyk en in die kamera te kyk en alles gelyk te doen, maar ek wou vir julle graag hierdie videoetjie maak. Die belangrikste wat ek kan sê is ek gebruik baie min produkte. Ek het 'n fotootjie geneem om vir julle te wys wat my produkte is wat ek gebruik. Ek sê nie julle moet enigstens hierdie produkte gebruik nie, maar dit werk net vir my. En my volgroen wat ek gebruik is Estée Lauder se Double Wear Maximum Cover. En hy werk baie lekker, maar soos wat ek my grimering aansit, gaan ek vir julle verduidelik wat ek gebruik en hoekom ek dit gebruik. En ek het dan vir julle na die tyd 'n fotootjie geneem net vir die van julle wat dalk dit wil hê en dalk wil van die produkte gaan kry. Julle kan dan sommer daai fotootjie gebruik. 'n Tip vir hierdie sponsie is dat jy moet hom so klein bietjie klam maak as jy begin met jou onderlaag. As hy klam is dan en ek praat van soos 'n baie min
dan is hy net so bietjie makliker om die onderlaag nou oral op jou gesig te sit. En ek weet nie, ek is nou professioneel, ek sit dit maar op en dan druk ek maar oral so. En ek sorg dit laat my onderlaag oral op is. Nou, die duurste ding in my grimeer kassie is my onderlaag en ek gebruik Estée Lauder se Double Wear Maximum Cover. En die mense by as jy byvoorbeeld nou Estée Lauder grimering wil koop, nê, en dit is regtig al wat ek gebruik van Estée Lauder want hulle is baie duur. Maar die rede hoekom ek dit gebruik is omdat hy 'n sonskerm ook in en hy werk regtig en vir my baie nice. Maar as jy sou Edgars of Truets of enige plek in gaan of enige apteek waar daar mense is wat by die Estée Lauder counter staan, hulle is baie oulik. Hulle sal presies vir jou match. Hulle toets gewoonlik teen jou nek en dan kyk hulle presies vir jou wat se kleur. En onthou, as jy onderlaag aan sit, nê, sorg dat jy afgaan in jou nek en moenie net ek het al baie vrouens gesien wat hulle onderlaag aan sit, dan stop hulle hierso. Hulle stop letterlik hier op hulle ken. Stop hulle. En moenie dit doen nie. Gaan so eentjie afsmeer dit net sodat dit blend in jou nek en dit is hoekom hulle altyd onderlaag as hulle vir jou onderlaag gaan kies. Die meeste mense gaan dit kies hier by jou nek, want jy smeer hom dat hy met jou nek kan blend. OK. So dit is die duurste ding in my grimeringkassie en dit is my Estée Lauder Double Wear Maximum Cover. OK. Nou verskoon as ek het die spieël is agter my. So ek probeer nog self my half myself in die spieël dophou terwyl ek met julle praat. So ek wil regtig vinnig hierdie videoetjie maak want baie mense het nou vir my gevra maar hulle weet nie hoe om grimering op te sit nie en onthou asseblief ek is nie professioneel nie. Maar dit is hoekom ek dit vir julle wil wys want baie keer die professionele mense doen dit so dat dit regtig ek kry dit self nie eens reg nie. Ek meen dit is baie nice om miskien vir 'n troue of vir een of ander funksie of iets nou professioneel grimering te laat aansit. Maar vir elke dag vanaand is dit wat ek doen en dit is wat ek nou gaan doen. Ek gaan nou 'n program maak en ek het net vanoggend besluit, hoorie, ek sê elke keer ek gaan wys hoe ek my grimering doen, so hier gaan ek nou. Okay. Die heel eerste ding waarmee ek begin is my vogroom. So as my onderlaag aan is, dan die tweede ding wat ek gebruik en hierdie is Essence se so dit is regtig bekostigbaar. Dit is Essence se concealer. Dit is 'n long lasting concealer. Stay all day 16 hours wara. So ek gaan nou net verby julle kyk. So moenie nou snaaks dink ek wil net kyk wat ek doen, want ek nou nie. Maar dis wat ek hierdie sit ek nie elke dag op nie. Ek sit dit net op wanneer ek 'n program gaan doen, nê? Nee. En ek kan dit elke dag op sit want dit is regtig nie duur nie, maar dis wat ek doen. Ek teken letterlik vir myself hierdie Indiaan gesig. Okay, nou hierdie op my voorkop is nou om hierdie stukkie nou half ligter te maak as die res. Ek het nou 'n bietjie baie opgesit. Ek hou nogal van hierdie wat ek so op my neus het. Net laat my, ek het gesien as my neus 'n bietjie ligter is bo, ek weet nie, dit lyk net nogal vir my, ek weet nie hoekom ek dit doen nie. Ek doen dit net omdat ek dink dit lyk reg. En dan vat ek nou hierdie halwe klammerige sponsie, dan tap ek dit net so. En ons het nogal in ons familie, het ons nogal hierdie storie oor die kringe onder die oë. So ek sit altyd maar so 'n bietjie van hierdie net wanneer ek 'n program maak. Ek hulle nie agterkom wat so kringe ek onder my oë het nie en dan hier langs die mondhoeke, hierdie wat jy ouderdom verklap, nê? Hierdie goeters. Sit ek dan nou net so 'n bietjie om daai donker goeters bietjie te laat lig lyk en dan tap ek net so my neus. OK. So heel eerste is my volgroom, tweede is my onderlaag, derde is die concealer. Dan sal ek nou my blush opsit. Dit is my Cliques en dit is Bikini Contest. OK, so maar dit is wat ek gebruik. Julle kan sien hy is nie pink nie. Ek hou nie van baie pink wange nie. Hy is net 'n bronzer en ek gebruik hom dan vir my wange en vir ek het op 'n vorige keer gesê, ek het een keer 'n program van Hannah gekyk en daai tyd, ek weet nie of sy dinge nou al verander het nie. So het hy gesê dat jy maak en om 'n 3 op jou gesig. So wat ek doen is ek smile en dan sorg ek dat ek op my wangetjies en nou hier kan jy gaan Google en jy kan op Pinterest gaan kyk. Dit hang af wat sy gesigvorm jy het want baie keer ek het 'n vol gesig wat
gelukkig, want everything goes. So, hoe vol gezicht is maar net. Dit is, denk ik, een van die makkelijkste gezichten om te grimeer, want hy het, dit is dus een plein. Wauw. Jy gaan net, jy doen net, jy grimeer net. Maar als je bijvoorbeeld een vierkantige gezicht hebt of een ronde gezicht, dan weet ik, is daar ander technieke. En jy kan het op Pinterest vinnig gaan Google. How to make up a oval face or a round face or a whatever ook al. En dan kan jy gaan zien. Nou, hier noem hulle contouring. Nou, maar ek sal nie sê ek contouring rarig nie, maar wat ek doen is ek, so gaat ek op my bolletjies van my gezicht, nee, net so daar voorbij julle kyk, op my wangetjies, so tap, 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 nee, en dan, ek hol van die ergste af van die dekselkie, Shani sê skit actually langs die dekselkie, maar never mind, dan begin ek hier op my voorkop, liggies julle, baie, baie liggies, nee, want jy wil nou nie weird lyk nie, dan maak ek het 3, so dan gaan ek tot hier by my wange waar ek nou opgehou het, nee. So dit is nou een beetje koekai 3, maar dit is net om te weet, jy gaan af, nee, en dan tot onder hier by my keel. Nou, luister, asseblief, moet niemand my nou laat weet dat ek totally verkeerd make-up doen nie. Hierdie is hoe ek my grimering doen, en as daar mense is wat graag wil weet hoe ek het doen, of hoe om jouself te grimeer, hierdie is vir my net makkelijk, dit werk vir my, ek is nie iemand wat... Nee, ek maak het vir myself so makkelijk moontlik, so hierdie werk vir my, ok. So, tap, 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 begin ek weer op my voorkop, tot waar ek laaste opgehou het met my wange, en onder my kin, so. So, dit is wat ek doen, en dit is 'n bronzer, as jy dit met pink gaan doen, gaan jy verskrikkelijk lyk. So, moet dit nie eens probeer nie, bikini contest, lyk my as hierdie kleur, en ek het lang gevat om bronzer te kry waarvan ek regtig hou, want ek het een gehad wat ek mal was oor, en toe sy klaar, en toe kry ek hom nie weer nie, toe sy half van die mark af of iets, so ok, so dit is hoe ek my blusher en goedjies opzet, en ek maak een type van een nummer 3. Ok, nou vir my oor gebruik ek, hierdie is dis Essence, nee, Essence, en dit is nummer 3 se Smooth Caramel. Nou wat ek van hom hou is hy het nie blink in hom nie. Okay, hy is heeltemal mat, nê? So as jy in die aand uitgaan, dan is dit fyn as jy nogal blinkerige goed op jou oë sit, maar in die dag vir elke dag. Hierdie is nou elke dag se grimering, nê? Gebruik ek hierdie nummer 3 Smooth Caramel van Essence. Okay? En wat ek met hom doen is ek smeer hom, ek vat my vinger, julle, dis my beste make-up kwassie wat ek het, is my vinger, en ek sit hom letterlik, en my, onthou my oë, nee, ek is nou 46, en my oë wil nie meer werk, lekker werk, sonder die brille nie, so ek kan in elk geval nie sien wat ek doen nie, so ek voel maar, en dit is ook om het vir my lekker is om my vinger te gebruik, so ek sorg dat ek my hele oog met hierdie ene smeer. Ok, so jy, en ek beloof julle, dit is hoe ek nou grimering doen vir my program wat ek nou gaan doen, ok. So, ek sit hom so lekker oor my hele oog, hierdie kant, selfde ding. Hierdie is een van my gunsteling eyeshadows wat ek al gekoop het. Dit is van Rimmel, nee. En sy naam is Smoky Brun, so heet sy, B-R-I-N, nee. En ek dink dit is nummer 2, ek kan nie sien, hy is te vuil hier achter. Nou wat ek nou normaalweg met hierdie een sal doen, nee, is ek sou die ligste een, wat julle nou kan sien, wat al klaar, heeltemal klaar gebruik is, nee, ek sal hom nou oor my hele oog gesmeer het, nee, daai ene, maar hy is lang al klaar, dus ook om ek nou daai enetjie gebruik van Essence, kyk. Dan kan ek kies uit hierdie 2, om hier, as jy jou vinger, sien nou maar, jy druk jou vinger die boe, en jy voel, hier is a, hier so, hier is my oog, ek voel my oog daar, net so daar, jy kan jou pulk amper, daar, nee, so oorals waar jy daar jou vinger kan indruk, hier boe jou oog, wat jy so kan voel, daar, daar so, trek ek nou een lijntjie, met enige van hierdie 2 kleren, en dan die donkerste kleer, sit ek hier op my ooglijn, ok, so as jy sweetie kan kry, is dit baie oulik, want dan gebruik jy net hierdie dingetjie, nee, maar ek kry hom nie meer nie, ek het al een paar keer nou gesoek, so dit is Rimmel se Smoky Brun of ietsie, as jy hom kan kry, dit is regtig, hierdie kleer is ongelooflik mooi, en dan kan jy net omkoop vir jou oor.
Nou, hierdie kwassie nie is een van die oulikste goedjies wat jy vir jou kan kry. Die rede hoekom ek baie van hom hou is omdat hierdie kant is hy vet en hierdie kant is hy maar. So kyk nou hier, as ek hierdie ene vat en ek druk hom hier in, dan pas hy precies daar in my oog. Ek hoef nie eers te kyk wat ek doen nie. Ek dink dit is heel vir die feit dat ek nie meer lekker kan sien nie. Hou ook so baie van dit. Want dis nie dat ek nou my hele oog gaan smudge hierso nie. Ek druk hom letterlik sonder om te kyk net daar waar ek voel bo my oog is, nê? En hy pas presies daarin. Nou hierdie is by Clicks en jy koop hom in 'n pakkie nie. Dit is regtig nie eers duur nie. Jy kry 6 of 8 van hulle in die pakkie. Hierdie kwassie wat ek vir my blush gebruik nie, hy is ook by Clicks. Hy is vrek oulik. Hy werk so lekker. Ek is mal oor hom. Ek kies dan nou of ek wil hierdie kant toe gaan of ek wil daai kant toe gaan. Julle sien ek hou van hulle altyd eweveel. Hulle is amper eweveel klaar. So ek druk my kwassie in hierdie ene in en dan maak ek nou my oog toe. Nou ek gaan nou net so 'n bietjie verby kyk, dan begin ek om daar binne in op my daar. Sien julle? Ek kan letterlik om so druk. Begin ek om so daarin werk. Daar, so, net oor die helfte. En jy kan hom voel, jy kan hom, as jy hom indruk, dan weet jy is op die regte plek. As jy voel jy is bo jou oog en jy pop nie jou oog dat hy onder uitpeel nie, dan weet jy is op die regte plek. So, net daar in hy gleefie, daar werk jy hom in. Dan vat ek aan die ander kant van die kwassie, daai donkerste kleur, sit hom so op die lyntjie, naby moontlik aan my oog so lyntjie as wat ek kan. En soos ek sê, ek kan nie meer lekker sien nie, so ek hoop maar is reg. Gewoonlik as ek klaar is, dan vat ek my beste kwassies en ek vryf dit net so, wat ek hoop is reg. En wat ek altyd doen, vir daai dust wat op jou gesig lê, ek vat sommer my haar droër en ek blaas al die los goeters net van my gesig af. Nou, omdat ek nou 'n program gaan doen, nê, en die kamera mens bietjie, men ewen nou lyk dit dalk of ek nie regtig gemering aan het nie. Gaan ek my oë so klein bietjie donkerder maak. En wat ek gebruik is hierdie is baie oulik en julle kan sien, al my goeters is oud want gremering hou julle. Gremering is nie duur nie. Jy koop dit een keer en dit hou jou amper 6 maande of dalk nog langer elke ding wat jy koop. Okay. Hierdie is Colors, nê? Dit is van ek kry dit by Fushini en ek gaan nou vir julle wys daai oogpotloodjie van my koop ek ook daar. En nou jy kry hierdie een, nê? Kry jy by Troots. Hulle is regtig baie dieselfde. En hierdie een is baie goedkoper as hierdie een. Maar as jy dan nou nie hierdie kry by Fushini's nie, kan jy hierdie by Troots gaan kry. Want hierdie het ongelooflike mooi kleure. Ek sal vir julle gou-gou wys. Julle kan sien hierdie een gebruik ek ook nogal redelik baie en is al my gunsteling kleure. Ek hou van obviously kan julle nou agterkom ek hou van bruine. So hierdie is en ek sal dan hierdie ene op my oog sit. Maar julle kan sien hy blink so bietjie, nê? Nee. So hom sal ek op my hele oog smeer en dan sal ek nou kies uit hierdie om in die middel te sit en hierdie onder. Kyk, so dit is nie so moeilik nie as jy kyk op hierdie goed dan hulle almal werk min of meer dieselfde. Hierdie vir onder op jou oog, daai vir in die middel en hierdie vir teen jou ooglid. Right. Nou daar's baie maniere om gremering aan te sit. Julle kan dit gaan Google. Maar hierdie is nou hoe ek dit doen. Okay. So nou omdat ons die programmetjie gaan doen, gaan ek nou hierdie enetjie, nê, vat op my ander kant van my kwassie en ek gaan net hier op my lyntjie van my oog, julle kan dalk dadelik sien, hy begin so 'n bietjie meer uitstaan en hierdie kant net so 'n bietjie en dan ook op my oog. As ek hom so pouk, nê, dan moet ek letterlik voel ek pouk my oog. OK, so net daar op my oog. Daarso. En hier. Dit kan jy nou na die tyd ook doen met jou ligte kleur. Net laat daai kleure nou 'n bietjie uitstaan. Alraight. En dan op hierdie kleur dingetjie gaan ek dan ek kan nou weer eens kies uit hierdie twee kleure waarvan ek nogal hou. Wat een ek dan wil gebruik in die middel. En dit doen ek nou net omdat ek die program doen, net laat my gremering bietjie donkerder is. En so dis amper asof ek amper
mijn aand grimering sal doen vir die program. Net laat ek so 'n bietjie donkerder grimeer is. Okay. So ek wil nou hier skarrel om nou net te sien wat ek doen. So weer eens, ek druk hom daar in hy gleefie. Daar so. Okay. En die ander oog, selfde ding. En nou ek leef hier. Okay. En dan sal ek nou een van daai twee, sal een van daai twee dan kies vir my ooglid. Die swart en daai goeters is maar vir daai tipe smokey eye effect. En wat ek baie keer doen, ek meng sommer hulle albei. Ek sit my kwassie druk in die een, druk in die ander, druk in die een, druk in die ander ene. So, so ek maak byvoorbeeld nou so, ek vat da. En dan sal ek hom nou op my ooglid sit. Net. En ek werk hom net so 'n bietjie in die hoekie in. Net, hierdie werk verskriklik lekker. Jy moet so enetjie kry. Dit is hierdie gaan dit so maklik vir jou maak. Okay. En jy kan so 'n bietjie na jou daar na jou hoekie toe werk. En ek werk amper op gevoel. Dip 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 dip. Okay. Dieselfde aan hierdie kant. Op die lyntjie en in die hoekie. Okay. En dan gebruik ek weer my vingers, net maak seker hulle is skoon en ek werk hulle net so saggies. Dat ek net weet, hier's nie 'n paar weird strepe of iets nie. En dan moet ek natuurlik op die einde my brille opsit nog om te kyk of dit alright lyk. En baie keer dan sien ek eers na die tyd op die program daar was iewers 'n wille streep. Alright. Dit is dan my oë. Okay. En dan mense, hierdie potloodjie. Myne is nou al lekker kort en opgebruik. Hy lyk so as hy nuut is. En hy is ook colors en ek kry hom net by Fushini. En sy een keer 'n jaar of twee of drie keer 'n jaar, ek weet nie eens hoeveel keer nie, maar hy hou so lank, so ek's nie seker hoeveel keer 'n jaar nie, het hulle lekker vet special en kry al die color goed op special by Fushini. En dan sal ek nou daai eyeshadow koop en ek sal vir my sommer 3 sulke potloodjies koop want ek love hierdie potloodjie. Aan die een kant is hy swart en aan die ander kant is hy bruin. Nou wat ek doen met hom, en onthou want my oë is nie meer so goed nie, dis hoekom ek so baie hou van hom. By Clicks kry jy hierdie Essence skerpmakertjie. Dit is die lekkerste skerpmaker want aan die een kant is hy maar, aan die ander kant is hy vet, so hy werk perfek vir hierdie potloodjie van my. Want hierdie potloodjie het actually sy eie skerpmakertjie wat hulle vir jou gee aan die doppie nê. Maar hy werk nie so lekker nie en dan moet jy heeltyd die goed weggooi. So ek is mal oor hierdie skerpmakertjie. Ek dink hy is maar R20 by Essence nê. En dan maak ek net die vet al twee kante. Oh, nee. Okay. Dan die bruin nê. Gebruik ek vir my ooghare. Nou julle sal nie glo wat 'n groot verskil dit maak om jou ooghare net so 'n bietjie donkerder te maak nie. Ek wens ek kan vir julle wys met die een makeover was dit crazy hoe daai vrou se gesig ewe skielik. Ek weet nie, dit is net asof okay, nou maak die prentjie sin, nê? So en op 'n stadium het ons mos nou lank terug baie die ooghare gepluk. So myne is nou al, my kinders lag van my want myne is baie dunner as wat dit was. Ek het 'n bos ooghare gehad. Maar dan vat ek nou hierdie bruin kant, nê? En julle, ek is baie rof. Baie rof nie. So ek kyk nie eers behoorlik wat ek doen nie. Ek se so nou en dan sal ek my vergroot spieël gebruik. Veral as ek weet dat ek nou 'n program moet doen, dan hierdie spieël is aan die een kant groot en aan die ander kant klein nê. So ek sal hom gebruik net om seker te maak dat ek nou nie myself soos 'n nar, ja, sien, hier's ek klaar die lyne. Nie myself soos 'n nar laat lyk nie, nê. Okay. Maar dan kleur ek net sommer wild. Julle kan sien ek is nou nie, ek is baie wild, baie rof. Kleur ek nou daai ooghare in, nê? Nee. En dan het ek 'n ou tandeborsel. Ek het hom nie gebruik om tande mee te borsel nie. Ek het hom spesiaal gekoop vir my grimering, nê? Nee. En ek vat hom en liggies, nê, nee, trek ek sommer net so op my ooghare. Trek ek dit
liggies nou met hierdie tandeborstel. Dieselfde aan die ander kant. Hierdie is 'n oulike speelkie vir die mense wat se oë nie meer mooi wil werk nie, want hy vergroot lekker. Hy help vir die mense wat se oë nie meer mooi wil werk nie. Right. En ek het al gesien op van my programme is my een oog gaar. Nie dieselfde as die ander ene nie. Maar ja, dis maar die wabi sabi manier, perfect imperfection. Okay, so, en dan, die ander kant, die swart kant van hierdie potloodjie, nee, gebruik ek nou om op my ooglid, so, een streepie te trek. Ek weet nie, van hierdie maniere wat ek het doen is dalk al lank al uit die mode uit. Ek hou nie rarig trend met wat in die mode is en wat nie, ek doe maar net wat vir my werk. En ek het nie nou idee wat ek doen nie, want ek kan jy nou sien nie. Maar een streepie bo en dan een streepie onder. Kyk. Op my oog het. En dis hoekom ek hou van hierdie potloodjie, want omdat hy so vet is, nee, kan ek letterlik net voel wat ek doen. Ek voel hom op my oog. Ek sien nie eers wat ek nou doen nie. Ek voel hom net. En hy is lekker vet en makkelijk om te werk. So hierdie is een van my lekkerste beste goedjies wat ek gebruik en ek koop hulle elke nou en dan by Fashini. Kyk wat kort nog. Goed, mascara. Hierdie is ook Essence. Hulle lyk verskillend. Hulle al twee is waterproof wat ek van hou. Waterproof, nee. Hierdie sê Get Big Lashes. Daai netjie. O, waar is nou fokus hy op my Get Big Lashes. En hierdie sê I Love Extreme Me. So, maar maak nie saak wat die een jy gebruik nie, nee. Dit is die waterproof mascara van Essence, nee. Ek hou die meeste van hom. Okay, want hy smeer nou nie af as jy oë sou traan of wat ever ook al nie. En dis goedkoop. Dis hoekom ek hou van Essence goedjies. Wens hulle al my sponsor, mense. Wat. Okay, ek moet sê, by the way, sê, ek het al vir al die grimeerplekke mails gestuur en gevra dat hulle my moet sponsor en niemand wil nie. So, as iemand my wil sponsor, dan adverteer ek julle goed vir julle. Okay, so, ek gaan nou prachtig hier op gevoel. Kan nou nie sien wat ek doen nie. Dalk moet ek eerder my speelkie gebruik. Maar ek meen die meeste mense weet om mascara aan te sit. So, en my dochter Shani het hierdie amazing eyelashes. Ek het net hierdie ou kortekies. En ek het al fake eyelashes aangesit. Maar, ek het nie, dit irriteer my. Wel ja. En ek sien nou is dat ek het piekie wil te kere gegaan met die potloodjie. Hier is een streep hier. Ok, amper klaar. Dit is nog net, ek denk, my lippies. Nou, vir my lippe gebruik ek net glosse. Ek gebruik ook Essence. Ek het klomp van Essence lipglosse, want ek hou baie van hulle kleren, dit is rechtig vir my die ongelooflikste mooie kleren, en dan het ek hierdie ene, ek denk amper ek sal een bruin in Essence ook kry, maar so, ek hou van lipgloss in plaas van lipstick. Ek hou nie baie van lipstick nie, ek dra glad nie lipstick nie, ek dra net lipgloss. En ek hou van hierdie bruinerige kleur. So. Daar is hy. Dit is al wat ek doen. Ek weet dat hierdie kamera's belichting is 'n bietjie erg en ek is dalk so 'n bietjie oorbelig. Dit is dan al. Ek hoop julle het hierdie programmetjie geniet. Ek wou dit al lank al doen, want die hele paar vrouens het gevra, asseblief, doe net so ietsie, laat ons net kan sien. En soos julle kan sien, ek doen hierdie 101, step 1, die beginners manier van grimering. Daar is baie verskillende maniere wat mens grimering kan doen en jy kan gaan google en gaan kyk op YouTube en Pinterest en al die plekke het, kan jy enige jou gezicht vorm, wat hulle voorstel vir jou gezicht en wat kan werk en die contouring en al die goeders, maar hierdie werk vir my, dit is makkelijk, dit is vinnig, ek kry dit reg
En dit is wanneer toe ek my grimering doen. So ek hoop die video kon iemand help. Lekker dag, bye! Nou, ek wil net gaan vir julle wys. Ek het nou vinnig gegaan want ek moet nog 'n program doen. En al wat ek nou gaan doen het, ek het gou 'n ander toppie gaan aantrek. Ek het vir my ander jewelry gaan aansit, 'n ring en net armbande, ander oorbelle. Ek het my kuif net hierdie kant toe vinnig getrek en 'n bietjie gespuit dat hy net daar bly. En ja, so nou lyk ek heeltemal anderste. En ek wil net vir julle wys hoe maklik is dit om vinnig net gou-gou deur jou kuif net aan die ander kant toe te vat, heeltemal anders te kan lyk. En dit is tjof tjof gewees. So doen ek dit maar baie kere want ek het net sekere dae wat ek tyd het om gou programme op te neem. En so hierdie gaan 'n volgende program wees wat ek gaan praat oor swangerskap. En ek het gedink om dit daar vir julle in te las dat julle kan sien hoe vinnig kan mens heeltemal jou outfit en jou look verander. Ja.